Welkom, my naam is Cornay Kreer en ek wil jou nooi om saam met my 'n wingerd binne te stap. Hierdie is nie net 'n verhaal oor 'n jong vrou, 'n muur en 'n wingerd nie. Dit is 'n reis van 'n hart wat moeg geword het, 'n hart wat seer gekry het, 'n hart wat vergeet het hoe dit voel om weer gehoor, gesien en liefgehet te word. Hierdie verhaal is geïnspireer deur die beelde, die liefde en die uitnodiging van Hooglied. Sula is 'n fiktiewe karakter, maar haar pyn, haar vrae, haar vrees en haar hoop is die pyn, vrae, vrees en hoop van baie mense. Dit is nie 'n vervanging vir God se woord nie. Dit is 'n uitnodiging om weer met oop oë en 'n oop hart te luister na wat die Here reeds deur sy woord sê. Dat hy sien, dat hy nader kom, dat hy nie die geknakte riet verbreek nie en dat hy die gebrokenis van hart genees. Mag hierdie verhaal jou herinner, jy is nie vergete nie. Jy is nie onsigbaar nie, en jou winter is nie die einde van jou verhaal nie. Welkom by Die tyd van sin het gekom. Die tyd van sing het gekom, deel 1. Hierdie is die verhaal van Sula, maar miskien is dit ook jou verhaal. Die verhaal van 'n hart wat lank sterk moes wees, van iemand wat gedink het liefde is vir ander mense, en van die een wat haar gesien het. Nie soos die wêreld haar sien nie, maar soos iemand wat haar naam nog altyd geken het. Hy het haar nie geroep omdat sy gereed was nie. Hy het haar geroep omdat sy bemin was. Sula het vroeg geleer dat 'n mens so hard kan werk dat jou hande sterk word, maar jou hart tog broos bly. Nog voor die son oor die heuwels geklim het, was sy reeds tussen die wingerde. Teen middag het stof teen haar enkels opgeslaan. Sy het geweet watter lote vasgemaak moes word, watter blare siek lyk en waar die grond dors is. Die wingerd het haar hande geken, maar min mense het haar hart geken. Haar broers het gesê sy is sterk. Jy kan werk soos 2 mense. Moenie kla nie, die wingerd sorg vir ons almal. Maar sterk het nooit soos lof geklink nie. Sterk het beteken sy moes dra, stil bly en aanhou wanneer ander moeg word. Wanneer die ander meisies dorp toe stap, het sy probeer om nie te lank na hulle te kyk nie. Hulle het geweet hoe om mooi te wees, asof dit van self kom. Sula het nooit gevoel dit kom van self nie. By die waterbak het haar weerkaatsing altyd gebreek. 'n rimpeling, 'n blaartjie, 'n skewe streep lig. Net genoeg om haar daarvan te weerhou om haarself heeltemal te sien. En so het sy geleer om haar verlange soos los hare terug te steek en aan te gaan. Een middag het sy haar mandjie onder 'n ou olyfboom neergesit. Haar skouers het gepyn. Daar was stof aan haar wange en druiwesap aan haar pols. Moenie na my kyk nie. Het sy sag gesê, vir niemand in besonders nie. Ek is te donker van die son. Ek is te moeg. Ek is nie soos hulle nie. Toe kom die gedagte wat sy die minste wou erken. Ek het ander mense se wingerde opgepas. Maar my eie hart het verhard. Sy het geweet hoe om lote te snoei, maar nie hoe om skaamte uit haar siel te sny nie. Sy kon vrugte beskerm, maar nie haar eie sagtheid nie. Iewers naby die klipmuur het 'n tak geknak. Toe sy voetstappe. Nie haastig nie, nie swaar nie. Net die rustige stap van iemand wat nie bang is om gesien te word nie. En toe sien sy hom. Hy het nie soos die mans van die dorp gelyk nie. Hulle oë het ontmoet, vergelyk en besluit. Maar sy oë was anders. Sy oë het nie oor haar gehardloop nie. Hulle het by haar stil gestaan. Soos water in 'n droë woestyn wat nie verdamp nie.
Half in lig en half in skaduwee, het hy aan die ander kant van die muur gestaan. Al was die dag reeds warm, het daar nog iets van die môre aan hom gekleef. Dit was asof dou aan sy wimpers bly rus het. Haar hart was onstuimig. Sula se asem het vasgesteek. Daar was krag in hom, maar niks dreigend nie. Daar was gesag in hom, maar niks hard nie. Skielik het sy bewus geword van die stof aan haar rok, haar growwe en vuil hande en haar los hare. Sy tree terug, nie omdat hy haar bang gemaak het nie, omdat sy bang was hy sien haar regtig. Moenie wegkyk nie, Sê hy. Sy stem was sag, maar sterk. Ek is nie soos die ander nie. ek weet. Die woorde het haar eers seer gemaak. Toe hoor sy die sagtheid daarin. Jy het geleer om te bly wanneer dinge warm word. Jy het geleer om te sorg wanneer niemand jou bedank nie. Jy het vrugte beskerm terwyl jou eie hart moeg was. Jy is nie minder omdat die son jou aangeraak het nie. Sula se oë het begin brand. Hy het gesien wat dit haar kos. Moenie mooi dinge sê as dit nie waar is nie. U ken my nie. Ek vertel jou net die waarheid, omdat jy dit vergeet het. Ek weet hoe om vir die wingerd te sorg, maar nie vir myself nie. Hy laat sy hand teen die klipmuur rus. Nie oor die muur nie. Nie uitgestrek om haar te dwing nie. Net daar, oop en stil. Dit is waarom ek gekom het. Vir die wingerd. 'n Sagte glimlag raak sy mond en speel in sy oë. Nee, lieflin van my hart. Ek het vir jou gekom. Die wêreld het stil geword. Die oomblik het tyd laat stilstaan. Selfs haar asem. Alles het teruggestaan vir daardie een naam. Liefling van my hart. Dit was asof hy met die verlate, dorre seerplek in haar praat, waar sy lank reeds besluit het, dat liefde nie na mense soos sy toekom nie. Wie is u? Fluister sy. Die wind het deur die wingerd beweeg, die geluid was kalmerend. Ver teen die heuwels roep 'n jakkals, en dan word dit weer stil. Hy het haar aangekyk soos iemand wat nie skrik vir broosheid nie. Ek is die een wat jou kom haal. Dit was nie bloot net 'n antwoord nie. Dit was 'n belofte. Sula druk haar hand teen haar bors. Sy is bang dat hy haar hart se klop sal hoor. Nie om hom uit te hou nie, om haarself bymekaar te hou. Want vir die eerste keer in haar lewe het iemand haar so raak gesien, dat sy gevoel het sy kan uitmekaar val en tog veilig wees. Wat wil u van my hê? Nie wat jy vir my kan doen nie. Sê hy. Ek wil jou hart hê. Ek weet nie hoe om dit te gee nie. Jy hoef nie alles vandag te weet nie. Sê hy. Jy hoef net nie weg te hardloop wanneer liefde jou roep nie. Die son het steeds gebrand. Die wingerd het steeds gewag. Maar iets het reeds verander. Nie buite haar nie. In haar. Binne in haar. Soos 'n saad wat diep ondergrond oopbreek. Sula het by 'n jong loot gekniel wat skeef teen die draad hang. Met bewende vingers bind sy dit vas. Toe fluister sy. Moenie weggaan nie. Die wind beweeg lig deur die blare, ruk speels aan die haartjies teen haar wang. En diep binne in haar het iets sag begin antwoord.